Dit is vandag vrijdag 11 oktober. Baie welkom by hierdie luistermeditasie in ons reis deur psalms. Vandag staan ons stil by psalm 15 en ons gaan het lees in die 2020 vertaling. Ek wil jou vandag weer uitnooi om daar waar jy is tot rust te kom, om een paar keer net lekker diep asem te haal en wanneer jy gereed is om jou oë toe te maak. Ontvang die vrede van hierdie oomblik. Ontvang die geskenk van God se teenwoordigheid. Bid saam met my hierdie gebed. Heilige Drie-eenheid, geheimenis van liefde, gemeenskap en familie. Ek maak my hart oop vir u teenwoordigheid. U wat u huis maak in my. Vader, Seun, Heilige Gees, wanneer ek aan die tafel kom sit, voel ek hoe vrede my oorval en blydskap my mondhoeke skuif. Here, ek maak my hart oop vir 'n eerlike tafelgesprek. Psalm 15, 'n psalm van David. Here, wie mag 'n gas wees in die tent? Wie mag thuis gaan op die heilige berg? Hy of sy wat onberispelik leef en regverdig optree, wat van harte die waarheid praat. Hy laster nie, doen sy medemens nie kwaad aan nie en bespot nie sy naaste nie. In sy oë is die een wat verwerp is veragtelik, maar hy eer die wat vir die Here ontzag het. Al sweer hy tot sy nadeel, hy verander nie. Hy leen nie sy geld teen rente uit nie en aanvaar nie 'n omkoopgeskenk ten koste van die onskuldiges nie. Hy en sy wat hierdie dinge doen, sal nooit struikel nie. Haal weer 'n paar keer lekker diep asem terwyl jy nadink oor wat hierdie skrifgedeelte vir jou beteken. Watter woord of gedagte het met jou gepraat? Psalm 15 begin met 'n vraag. Here, wie mag 'n gas wees in die tent? Wie mag op die heilige berg vertoef, sê een vertaling. Dis 'n eeuoue en baie belangrike vraag. Dit gaan oor wie is welkom in God se teenwoordigheid. En die antwoord is hier eenvoudig, en tog baie diep. Dit is die wat regverdig en opreg die pad stap, wat die waarheid praat, en wat geen kwaad teenoor ander in hulle hart hou nie, of teenoor hulle uitspreek nie. Met ander woorde, dit gaan hier oor 'n lewe van integriteit, waar ons nie deur oppervlakkige beloftes en selfsugtige agendas gedryf word nie. Maar dit gaan daaroor om in vrede en harmonie met God en met mense te leef. Psalm 15 sê, hoe jy saam met mense leef, wys hoe belangrik jy vir God ag in jou lewe. It is about practicing the presence of God, sê iemand. Om alles te doen
asof vir God, saam met ander. Practicing the presence of God moet in jou verhouding met mense gebeur. En dan is dit ook practicing the presence of people wat in jou verhouding met God gebeur. In een wereld van vinnige woorde, gevormd door oordeel, selfsug, roep hierdie psalm ons na een plek van stilte, van onderzoek, van een oop hart voor God. Ek word hierin herinner dat hoe ek saam met ander leef en hulle behandel, is een weerkaatsing van my liefde vir God. Een leven van integriteit is een pad sonder skadewees, waar ons woord, ons ja en ons nee, die voetspore en vingerafdrukke is, wat ons los in Godse wereld. Wat er skadewees, maak het soms vir jou moeilik in jou geloofsreis saam met God, om thuis te kom in sy teenwoordigheid, om thuis te kom in sy gasvryheid. Ons allemaal kan getuig oor skadewees wat ons met ons saamdra. Dinge wat maak het ons soms voel, ons kom nie thuis by God nie. En daarom selfs dit ook verwyder ons nie van God nie. Het is deur sy genade alleen wat ons plek in sy heiligdom kan inneem. Jesus het die definisie van integriteit kom verryk en uitgebreid toe hy gesê het, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand, al jou krag, en jou naaste soos jouself. Doen dit en jy sal leef. Jy sal my raak leef in hierdie wereld. En selfs al leef ons elke oomblik van ons lewe getrou aan hierdie waarheid van Jesus, getrou aan dit wat Psalm 15 sê, is dit steeds nie genoeg nie. Want om God met ons lewe te aanbid, is nie 'n optelsom nie. Het is werklik genade alleen, dat God sy gesig, sy sorg, sy hart vir ons wys. En wat het in my doen, weet ek, is om dankbaar te kan opkyk, wanneer ek onverwags gevul word met lig in my lewe. Dankbaarheid begin, waar ek hierdie aanspraak op Godse teenwoordigheid laat gaan. Dankbaarheid begin, dat ek agterkom dis 'n geskenk, wanneer God homself aan my wys. En daarom is dankbaarheid nie 'n gevoel nie. Dis iets wat ek inoefen, waar ek dageliks my oë instel, op die sigbare mysterie van God se liefde, van sy nabyheid. Dankbaarheid maak my hande en my hart baie wyer oop as wat ek ooit sou kon dink moontlik is, sodat ek kan ontvang wat God gee en kan gee wat ek ontvang. Dis om te vertrou dat ek ten volle geliefd is, dat God my hoor, en dit bevry my van al hierdie selfgerigte aansprake wat ek het. Dit maak my oop om ander te kan lief hê en na hulle te kan luister, net soos God my lief het en na my luister. Ek nooi jou om in die stilte te sit en na te dink oor wat tydens hierdie meditasie met jou gepraat het. Praat met die Here daaroor.
Here, nou hier in Oktober maand, sien en reik ek oor al die lente. Sien ek hoe plante uit die winter is wakker word en sien ek ooral om my hoe rose begin blom. Hulle spin nie, hulle maak nie in skure by mekaar nie, en toch is hulle mooier as al die heerlikheid wat ek op aarde kan opgaar. Here, help my om aan u sorg te dink elke keer as ek hierdie maand een roos sien. Help my om elke dag te onthou dat ek nie deur my te bekommer iets in die lewe kan verander nie. Verdryf my angs en my spanning en hierdie neurotiese gejaagdheid om alles wat ek moet doen klaar te kry. Help my om te doen wat ek kan doen en daarin vrede te vind. Leer my om eenvoudig te vertrou op u sorg, Here. Dit is vir my soms baie moeilik, maar ek wil graag volledig op u hoop. Here, ek wil ervaar hoe ek thuis kom as 'n gas in die tent. Dankie dat ek kan thuis kom in die teenwoordigheid. Gees van God, help my om hierdie Oktobermaand soos 'n veldblom te leef. Amen.